Now the mother approached and said, what is the other suggestion? He said, Thank you.
na kumbeko yetiro kama. Tu kwenye zake ni kima ba kumi kwa tuhumi. Mokulonga kwe, aluke okwali kalongo ilonga nunyungu. Tu kwenye kwa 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 kwa. Wane, sone nyatu, konato mkonda kwe, alike mkini. And then this part of the verse, as it was quite fast. Aluhe, oye mu, ya mkula ike, ne, sorry. Aluhe, oye mu, ya mkula ike, ne nyanyu. And other than the woman. And other than the woman, we are the grandma. Eskuli mwe mkonda kwe, okonu be oshimba batu, uza inimana. Then that she was in the form of basket. Inimati ya liya kola. Thank you.
yami kwenzi imagine towards nani. No.
Glorious day that will be.
just as that. And all I have to say is I love him so much. Dit daar was daar 'n band gewees wat gehandel het in die veld. En terwyl hy so wandel, kom hy later agter dat hierdie ding wat so, hierdie gelyk wat so, dis nou 'n leeu wat brul. En toe hy so kom, kan jy sien die leeu kom vir hom. En die ou hart op in die hart, en hy sien die leeu kom al nader en al nader. En hy is besef, hy kan nie die leeu op sy mens uitbrand nie. Hy kan ook nie gaan. En die draad val op sy knieën en op hulle gebind. Vra Here aan hulle as die vir Christen nieuw. En toe hy ook daar opstaan, daar het hy opgestaan en van sy meer, die opstaan is omkijk, dus hy net so een keer, as die nieuw daar wil, maar die nieuw is op die opzij meer. En het lijkt die nieuw is bezig om dit bid. En hy besluit toe om die nader te gaan net te hoor, wat sal die nieuw daar nou voor bid? En toe hy nabij kom, die hoor ek die nieuw sê, Jere, baie, dan doe ik die voedseldruk nog in die meer. Dank je wel. I love you.
see.